Geagte kykers, ons is bly om vandag saam met u te wees hier weer op hierdie program Godsdiens en die Koerante, waar ons kyk na wat gebeur in die wêreld aangaande godsdienstige sake. Ons saai uit op die stasie Homebase TV wat vanuit Kaapstad uitsaai. Ons is 'n onafhanklike Christelike stasie wat kyk na eindtyd gebeure. Hier by my het ons 'n nuwe persoon, Jacques. Welkom is op. Baie dankie. Bly om hier te hê. Dis lekker om hier te wees so. Ek wil net vir kykers sê, Maurits skryf eksamens op die oomblik, soos hy kan nie wees, ons is baie bly dat Jacques van der Rensburg hier so is om ons 'n bietjie uit te help. Dankie dat jy my genooi het. Nou, ek wil vir kykers sê, Jacques het sy teologiegraad klaargemaak, hy het nog nie 'n beroep gekry na 'n gemeente toe nie, soos hy is nog betrokke, maar baie welkom. Nou, Jacques, sê vir my, waar het jy groot geword? Wel, ek is gebore in Kaapstad. Daarna, toe ek in graad 1, graad 2 was, het ons opgetrek Wellington toe. Daarvanaf is ons toe Transvaal toe en ek het my laerskooljare in die Transvaal spandeer en my hoërskooljare het ons toe afgetrek Appington toe. En ek was daar gewees tot ek matriek gemaak het en in 2016 het ek toe kom studeer by Heidelberg College. OK, pragtig, pragtig. Jy getroud? Nee hoor. Nog nie getroud? Nee. Jy vaste meisie? Nee hoor. Nou ja, ek hoop party van die jong dames kyk daar, as jy wil korrespondeer, laat my weet, is 'n baie goeie penpel. Penpel, wat is penpel in Afrikaans in? Net 'n skryfmaat. Ja, ek neem so aan, ja. Ek is nie seker. Baie dankie. Nou Jacques, wat het jy daar om te begin vandag? Wel, hulle sê blykbaar dat Julie was die warmste dag gewees in die geskiedenis van die aarde, en hulle sê dit kan dalk erge nagevolge hê vir ons. So hulle sê hier dat Julie was 0.3% warmer gewees as die warmste maand in die verlede. Ja, jy weet, wat ons kyk afloopruk is, jy het hierso die ergste vloede, die ergste sneeu, die ergste koue, die ergste oorstromings, die ergste hitte. Nou, vandag kykers, ons 'n bietjie praat oor twee dinge, oor die gebeurtenisse daar in Israel en ook na die NG Kerk, se synode daar, maar as 'n bietjie agtergrond, 'n mens vergeet wat gebeur in ander plekke van die wêreld. Kyk hier te daar. Kyk nou hierdie een wat ek hierso het, né? Mali in meltdown as Islamists seal off and bombard Timbuktu. Having shunned French assistance, the junta army battles on multiple fronts after expelled UN peacekeeping missions withdraws. Dan sê hy so, Islamist militants, lyk my waar Islam is en extremiste is daar net moeilik aan militante, ja. In Mali began a blockade of Timbuktu by cutting road access in August and shut off river and air routes in an offensive that has put the city once again in the front line of a jihadist insurgency. Maar dieselfde soos met Israel, dat daai is onluste wat nou al vir 'n hele tyd aangaan, maar dit word net erger. Erger en erger, alles word erger en erger. Nou ja. Dan vra die mense, hoe sê? Want blykbaar, hulle sê in Azerbeidzjan het die magte beheer oorgeneem van die enklawe op sy grondgebied wat deur etniese Armeniërs bewoon is, en basies wat gebeur is dat hulle doen wat hulle noem 'n ethnic cleansing. Hulle wil basies hierdie mense uit die land uit hê. Hulle wil ontslaa raak van hulle. En 'n mens kan amper nie dink dat in die hedendaagse wêreld waar daar so baie mensliewendheidswette is, dat dit toegelaat word en geduld word nie. Extremisme word al hoe erger en erger, ja. Nou om daarbij op te volg, en hierdie is nie eintlik veel in die nuus nie. Kyk hierso, Azerbaijani president raises flag in conquered territory. President Aliyev, 61, raised Azerbaijan's flag in the main city of Nagorno-Karabakh yesterday, cementing Baku's conquest of the region after last month's lightning offensive that led to an exodus of ethnic Armenians. Soos jy sê, ethnic cleansing. Nou, hierso was nou in hierdie land, was daar 'n klompie Armeniërs, paar 100,000, hulle is nou almal daar geëlimineer en moes teruggaan na Armenië toe, né? The vast majority of the estimated 120,000 ethnic Armenians that have been living in the territory
have since fled to Armenia. Images of Karabakh's main city after the Ashebani offensive showed it a ghost town. Nou ja, dan sê dit so weer die post, Aliyev's visit came as Pope Francis yesterday called for the protection of Karabakh's ancient Christian Armenian monasteries and churches. Ja, ek dink dit is werklik waar ons as Christenlande behoort te wys dat Christene tree op beter beginsels op as om mekaar te haat en net te probeer verdryf omdat hulle nie ooreenstem met hulle sienswyse of kultuur of velkleur of wat ook al nie. Maar sê die kerke iets hieroor, die katholieke kerke iets oor gesê? Sê die ander kerke by hulle synodes, die NG Kerk, wat ook al, almal baie te sê oor die Israel en Hamas en Palestina, maar niks hieroor. Ja. Okay, kom ons kyk na ons volgende artikel. Dit sê, women, children killed in Myanmar. At least 29 people, including women and children, were killed in Myanmar in an artillery strike on a refugee camp near the border with China, which sources said was carried out by the ruling military. So weer eens slagting onder die mense en dit selfs onder vlugtelinge, baie onnodig as mens eintlik daaraan dink. Want ek meen, hulle is geen bedreiging vir enige iemand nie. Maar weer eens, dit gaan gepaard met die bestaande kultuur en godsdienstgroepe kom nie oor die weg met daai mense nie. Onderliggende godsdienst, botsing al. Kyk nou hierdie ene, Scramble to pull survivors from rubble. Afghan rescue workers scrambled to pull survivors and bodies from beneath a rubble yesterday, 2 days after the deadliest earthquakes in years hit the northwestern city of Herat and surrounding villages. The Taliban administration said that at least 2,400 people had been killed. En dit is daar in Turkye en Syrië. Soos vreeslike gebeurtenisse daar ook. Weet, ek dink, as 'n mens regtig aan daai teksgedeelte dink van die Here wat sê dat jy sal hoor van oorlog en gerugte van oorlog, daar is seker nie 'n tyd gewees in die geskiedenis soos nou, waar dit net oral is. Ek meen, ons het nou gesien, Timbuktu, daar soos nou hierdie saak met Gaza, daar's Taiwan, daar's Rusland en Oekraïne, daar's net so baie. En hier weer, skudding eis 2445 Afghane, en dit sê, daar was 'n aardbewing in Afghanistan, wat meer as 2400 lewens geëis het. Die Taliban-administrasie het dit bevestig, en sê dat meer as 9000 mense beseer is in hierdie aardbewing. Ook sê hulle in Turkye en Syrië, as in Februarie, was daar na raming 50.000 lewens geëis in 'n aardbewing, en ongeveer 3000 mense in Marokko onder dieselfde omstandighede. Dit is verskriklik. Jy kan nie by al die vreeslike gebeurtenisse, né? Dan is nog al die politieke onderliggende gebeurtenisse. Hier is nou 'n prent, né? Putin visits Kyrgyzstan to bolster military and trade ties. Elkeen wil sy ondersteuners hê, militêre ondersteuners ensovoorts. En nou sê hierso om met hierdie land daar sy politieke verbintenisse daar te versterk. Natuurlik, die westerse wêreld het mos nou ondersteuning afgesny, so nou soek hulle alternatiewe. Ja, ondersteuning. Ukraine claims hits on Russian airfields. Kyiv said that Ukraine said yesterday that it had hit airfields in the Russian-occupied south and east of the country during the night, claiming the successful operations had destroyed several helicopters. So weer eens onluste wyd verspreid. Die oorlog gaan nog daar voort. Dit gaan aan al die pad, te midde van al die nuwe nuus wat ons ook hoor. Absoluut. Nou jy weet, een van ons kykers hier vir my 'n interessante stuk is, dis eintlik 'n scenario wat hy geskryf het daar, en dit sê 14 steps to World War III. Nou dis net 'n bietjie spekulasie, maar dit kan so baie maklik waar word. Kom kyk wat sê dit. Dit sê nommer 1. Hamas attacks Israel in a savage and brutal manner, killing thousands of Israeli civilians. Nou dit weet ons het nou gebeur daar. Tweede punt sê dat Israel declares war on Hamas, flattens and occupies Gaza and kills thousands of terrorists and innocent Palestinian women and children. Ja, ook nou wel om dit is wat aangaan op die stadium. Ja.
Dan punt 3, Hezbollah and Islamic Jihad fires rockets into Israel in solidarity with Hamas. Dis aan die ander kant vir Israel. En dit gebeur al klaar tot 'n beperkte mate. Israel launches devastating counterattack against Hezbollah and unleashes a brutal and vicious ground offensive in southern Lebanon and occupies it. En hulle het al klaar daardie grens versterk op die stadium soos ek verstaan. Daar was so 'n paar skermutslings, maar hierdie het nog nie gebeur nie, maar dit kan net so gebeur. Net so gebeur. Punt 5. Israel launches airstrikes against Iran for consistently providing 70% of funding and lethal weapons to Hamas and for consistently providing 90% of funding and lethal weapons to Hezbollah. Nou ja, Iran sit agter die bewapening van al die terroriste groepe en dit kan dit uitbrei en is al gepraat om daardie Iran reg te sien. En as iets soos dit gebeur, dan sal Iran moet reageer. Ja. En so punt 6 sê dan ook, Iran hits back with airstrikes and the declaration of war against Israel. Ja. So dis die natuurlike gevolg dan. Ja, en dan was die volgende gevolg daar, punt 7. The Arab world declares an intifada against Israel and declares war against her. So is voorheen gebeur. Nou spring al die moslimlande saam en pak daar vir Israel aan. En dit beteken natuurlijk Amerika, the EU, the UK, Australia, Canada, India and their allies stand with Israel. Want ek meen, hulle is allemaal saam in hierdie ding. Westelande, maar ek sien Suid-Afrika se naam daar nie. In die ou dae sou dit wees Suid-Afrika, maar nou is ons missing daar, né? Dan punt 9. Die volgende reaksie, né? Russia, China, North Korea, Turkey, Pakistan, Afghanistan, the Arab world and the allies stand with Hamas, Hezbollah, the Palestinians and Iran. Nou kom daar deel van werk allemaal saam agter hulle aan. En dan gaan dit verder, dit sê dat daar's 'n moontlikheid, the war in Ukraine gets even worse as Russia crushes the Ukrainian forces and takes more territory. Ja, nou dink Rusland, omdat hier oorlog is, kan hulle maar voortgaan en alles oor daar doen dan. Dan punt 11. NATO finally jumps into fray in the Ukraine and Europe is plunged into total war with the use of tactical nuclear weapons. Net, hierdie stap kan net so gebeur. Punt 12 sê dan China, Iran, North Korea, the Arab world and their allies side with Russia, while America, NATO, the EU, the UK, Canada, Australia and their allies side with Ukraine. En ek meen, dis meestal 'n derde wêreldoorlog as hierdie scenario so moet uitloop. Absoluut. En wie keer gebruik atoombomme, né? En is so logies. Ja. Punt 13. China invades and occupies Taiwan, making good their threat and claim on the island and asserts a power in the South China Sea. En aan die laaste punt sê dat America responds and all hell breaks loose on earth. Natuurlijk, dit is net 'n scenario, maar as jy kyk na die koerantberigte wat ons nou het, dit is so moontlik dat dit kan gebeur, ja. Ja. Ek wil amper byvoeg op punt 15 daar, né? And then Christ comes on the clouds of heaven. Dan is dit die tweede koms van die Here wat kom, moontlikheid. Dan sal ons hier moet invoeg en die evangelie gaan na die hele wêreld toe. Hy het nou al feitelik in die hele wêreld klaar gegaan al, ja, maar dit is natuurlik deel van die proses en in oorlog gaan die evangelie nog steeds voort. Nou ja, ons hoop nie hierdie gebeur nie, maar dit is dit. Nou, maar kom ons kyk nou wat sê die Koerante hieroor. Kyk, hierdie is so in die burger, né? Die einde van wêreldvrede, vraagteken. Soos die Koerante sien dit dinge raak, dit kan die einde van wêreldvrede beteken daar. Ja, die mense kan nie help om te begin raak sien hoe moontlik dit is nie. Ek meen, hierso is hierdie prent van die derde wêreldoorlog en dit is basies, dit is 'n bom en dan as lont gebruik hulle die een as Oekraïne en die ander as Israel en die mense kan nie help om te erken dat dit is baie moontlik dat hierdie onluste tussen Rusland en Oekraïne en Israel en Gaza kan oorloop in die derde wêreldoorlog nie. Net so ontplof, né? Net so ontplof. Ja, dan is hier so 'n brief geskrywe, ja, deur Chancellor Yahya Adams van die Cape Muslim Congress. En dan sê die opskrif hierso, né? Palestinians and Israelis are pawns in a war game played by superpowers.
Ons het nou daar gehoor van Iran, daar wat die moslimgroep daar ondersteun, die westerse wêreld, Amerika vir Israel, soos dit is, die groot magte is hier betrokke ensovoorts. En dan die burger gaan aan met hierdie idee en hulle vra ook, maar kan die Gaza-konflik die ondergang van wêreldvrede beteken? En dan sê hulle, die konflik in Gaza en Israel het die potensiaal om na buite die streek te versprei, waarsku die hoof van die Verenigde Nasies se vlugtelinge agentskap. So weer eens, mense begin dit raak sien. Ja, hier kan geweldige probleme kom as dit nie reg hanteer word nie. Dan is hier so nou nog 'n berig deur Adil Ismail, en hy sê, what about Palestinians' rights? Are they not regarded as humans? On Saturday morning, we awoke to the news of the Palestinian militant group Hamas attacking Israel. Nou daardie Saturday dis op hulle Sabbatdag, wanneer almal rustig is in Israel, en dit is ook in die laaste dag van die fees, die Feast of Tabernacles, dink ek is dit daar soos as die einde van 'n heilige is 'n Joodse feesweek en nog op heilige Sabbatdag. So almal is rustig wanneer hulle aanval, nee. Maar kyk hierso. This happened exactly 50 years and a day after the start of the 20-day Yom Kippur War. So dit is baie, daai dag baie mooi uitgekies daar. The attack by Hamas outsmarted intelligence of the mighty Israeli Defense Force. Hamas is believed to have fired more than 3,500 rockets into Israel. Dit is nou oor die 5,000 wat hulle daar op. Dit is 'n verskriklike gebeurtenis, maar ek kan nie help om daaraan te dink, hoeveel konflikte het nou al begin op 'n Saterdag nie. Veral in Israel, jy sien, ja, en ander plekke. En dit laat my net dink aan daai gedeelte wat die Here sê in die Nuwe Testament, waar hy sê, maar bid dat julle vlug nie op die Sabbat of in die winter is nie. Ja. En ek dink net, mense moet dit ernstig opneem, en die Here vra dat hy ons genadig sal wees in die tye wat voorlê. Sies toch, soos in Israel moet hulle op die Sabbatdag dubbel versigtig wees en dubbel oortyd werk vir hierdie dinge wat kan gebeur daar. Iran het steun gegee, sê Hamas na aanvalle. Die Palestynse groep Hamas het met 'n baie gesofistikeerde militêre operasie Israel se intelligensiedienste gevnyk en die land heeltemal ontkant betrap met sy aanval Saterdag. So weer eens net dat die land nie verwag wat gebeur het nie. Ja, nee. En ons as Christene, ek wonder baie keer, hoe verwag ons wat voorlê en hoe bekend is ons met dit om wat ons moet verwag binne die nabye toekoms? Ja. Nou sê hierdie berig in die Sunday Times, Hamas attack, Israeli response shatter illusions in the Middle East. Nou sê hoe dat hulle nou besig was, Israel om met meer en meer lande ooreenkomste te hê en vrede te maak en onderhandelinge, en that has shattered illusions in the Middle East. Ja, nou dit blyk dat al daai vrede was maar net 'n illusie gewees al die tyd. Wel, hulle het vordering gemaak, maar dit is net so, het dit alles net so tot niet. It's war, Israel tells Hamas, sê hierdie koerant berig. Israel, reeling from the deadliest attack on its territory in half a century, formally declares war on Hamas yesterday as the conflict's death toll surges to 1,000 after the Palestinian militant group launched a massive surprise assault from Gaza. So verskriklik baie mense is al dood, en Israel het amptelik oorlog verklaar teen Hamas, ja, wat dan nou die militante groep is. Ja, nou sê hierdie berig hierso, US involvement could escalate Israel-Hamas conflict. Met ander woorde, alles kan net soos daardie berig, daardie scenario gesê net vererger. En kyk hierdie prent hierso, nee. Kyk daar waar daar 'n bom val, 'n missiel van Israel, en daardie geweldige ontploffing in daardie vuur, daar baie keer tref hulle ammunisiedepots van Hamas, dan ontplof alles daar. En natuurlik nou groot bomme wat die ondergrondse al die bankers ook daar so laat ontplof. Is net iets verskrikliks. En dan sê hulle ook, dit is geen gewone oorlog nie, want ons praat hier van meer as net 'n fisiese oorlog tussen lande. Hulle sê dat dit word aangebied as 'n oorlog verklaar deur 'n staat, wat in Israel is, teen 'n organisasie Hamas. So waar meeste oorloë tussen lande is hierdie
oorlog uniek in dat dit spesifiek teen daai organisasie is, maar nie noodwendig teen 'n land nie. Alhoewel verskillende lande dan nou betrokke is by dit. En dan lei al die burgerlikes. Ja, is interessant, die oorlog is teen Hamas, nie teen die Palestynë nie. Ja, hierso sê dit nou weer, kyk hierso, over 1 million displaced in Gaza. Ja, dan sê die stukkie ook hierso, Iran is Israel's #1 enemy, and as well as funding Hamas, it also backs Hezbollah, ensovoorts. Ja, miljoene gaan daarna ontwrig word. Jy kan dit nie aandink nie, dit is so geweldig. Maar mens kan ook verstaan hoekom Iran nou hierdie kans sal aangryp, want ek meen, hulle is vyande van Israel, so hoekom nou so goeie kans laat verbygaan? So dit is ongelukkige realiteit. Maar daardie kanse kan ontplof in die eie gesin. Ongelukkig. Ja. Ignore history and any war can be rationalized as just, sê die Koerant berig. En dan sê dit, it is exceedingly difficult to imagine that the Palestinian-Israeli war will end in our lifetime. Dit is 'n verskriklike gedagte. Ek meen, hoeveel mense se lewens gaan verloor word as gevolg van dit. So ja, dit is nogal 'n hartseer saak. Wêreld, dit is skokkend wat hulle verwag, né? Dan sê interessante berig. 2 views of a war with infinite sides. Nou, ons het al klaar gesien dat dit is tussen 'n land en 'n organisasie wat al klaar 'n bietjie anders is. Daar's nie 2 kante aan die saak of 3 kante nie, oneindig kante aan hierdie oorlog, nie. Daar's politiek betrokke, godsdiens veral, nee, Islam teen die Joodse geloof daar, ensovoorts. Ja. En as dit nog gronddispute ook tussenin, so. Kyk hierso weer, dis die 2 kante, links, nee. Call it what it is, a never-ending war. Jy het nou net daarvan gelees. Those of us who consider ourselves people of conscience need to question all assumptions by it. Dan aan die ander kant daarso, a history of deeply divided response. South African attitudes to Israel reflect broader perceptions of global politics. Ai, ja, baie kant aan daardie saak. En dan die mense wat hulle ondersteun verskaf hulp, dit sê die FSA beplan hulppakket van meer as 2 miljard vir Israel en Oekraïne. Die Biden-administrasie hoop om 'n nuwe wapenpakket vir Israel en Oekraïne deur die Amerikaanse Kongres te druk, wat aansienlik hoër as 2 miljard sal wees, het 𝗘𝗙𝐾𝐬𝐿, nasionale veiligheidsadviseur van die Withuis gister gesê. Nou weet jy, baie is 2 miljard in dit dollars, né? Dit is hier so 40, is dit biljoen of triljoene, ek raak nie mekaar, maar Dit is baie geld. hulle kyk hoe pomp hulle geld in om die oorlog in die gang te hou. Ek meen, wat kan hulle eerder gedoen het as hulle daai geld gebruik het vir beter doele in die wêreld? En nou word Palestina plat geskiet en alles moet herbou word. Ja. Wag, daar geld vandaan kom. Kyk hierdie nou. Dis geskryf deur Amanda 𝗓𝗏𝗂, professor by Stellenbosch. Dis mense wat ons op TV sien. Maar dan sê sy hierso, praat sy hierso van die mense in Gaza. Meer as 50% van die bevolking is jonger as 18. Met geen visie vir die toekoms, met geen hoop op 'n beter lewe, is dit geen wonder dat Hamas 'n vrugbare teelaarde het. Ja, 'n vrugbare teelaarde. Al wat hulle kan doen is aanteel, met alle respek gesê daar. Meer as die helfte van die mense daar is jonger as 18. Dit is verskriklik. Ek meen, dis helfte van die populasie is jong mense. Jy kan dit amper nie indink nie. Ek dink is moeilik hier om daai prentjie te sien. Daar's nie werk nie, daar's nie kos nie, water nie, dit is ongelooflik. En ek meen, daai kinders op die einde van die dag kry 'n straatopleiding, en wat kan jy verwag as dat hulle betrokke raak in die militante groepe ensovoorts. En dan 'n saak wat eintlik 'n bietjie hartseer is, dit sê dat Cyril's Palestinian pledge, dressed in black and traditional 𝗘𝐵𝐬 scarves and waving miniature Palestinian flags, Ramaphosa and his colleagues on the ANC's National Executive Committee met as Israel readied for a huge ground offensive into Gaza. En dit kom voor asof Suid-Afrika regtig agter die Palestynse mag staan in hierdie oorlog en konflik. Ja, baie duidelik. Hierso sê dit, kyk, ANC moet hulle skaam,
sê die Jode, omdat die ANC direk die Palestynë lankal ondersteun. Skaam julle het Rowan Polwin, voorsitter van die Suid-Afrikaanse Sioniste Federasie, op 'n byeenkoms gesê. Ek sê vir president Cyril Ramaphosa en die ANC-leiers, wat gisteroggend Palestynse serpe gedra het, en solidariteit betuig het met die Palestynë, wat Jode vermoor het. Skaam julle, het Polwin gesê. Ja, dat is nie balans nie, maar het sal lankal dat die regering agter die Palestynë is en die Jode veroordeel. Lang storie. Ja, daai mense gaan baie lyding al deur die geskiedenis. Jong, en aansluiting met daardie berig het die Jode, dis nou die South African Jewish Board of Deputies, 'n vol bladsy uitgeneem in die Sunday Times, ek het dit nou in die Afrikaanse koerante gesien nie, waar hulle nou 'n beroep maak op die regering. Dit sê, Mr. President, last Saturday the Jewish people suffered the greatest tragedy since the Holocaust 78 years ago. Nee, die ergste aanval moordslag sedert die Tweede Wêreldoorlog. Dis iets wat mense nie aan dink nie, dat daar was nog nie een instansie wat so baie Jode doodgemaak is vanaf die Tweede Wêreldoorlog verby is nie. Dis reg, op een slag. Duisend en 'n half wat daar afgeslag is, kinders afgeslag, vrouens verkragt en daarna doodgemaak, né? Dis barbaric attack, net deur barbare, en dis wat baie ander mense ook sê, dit is erger as barbare. First on a concert attended by defenseless young people, daar by 'n konsert is hulle almal afgeslag. And then on communal farming villages in which everyone from newborns to the elderly and infirm was sought out and slaughtered. Afgeslag. I seen the deaths of more than 1,300 Jews. The death toll increases every day as more and more victims are found. Scores have been taken hostage, thousands more have been wounded. Okay, as ons net kyk na sommige ander belangepunte uit die artikel, dit sê, Mr. President, you ordered the current deployment of the South African National Defence Force to Mozambique to protect Mozambicans and South Africans from ISIS, Hamas' sister terrorist organization. Your government has repatriated many South Africans caught in other terror crises worldwide, and yet your administration has not offered any assistance to South Africans in Israel caught in the middle of this tragedy. So, mense moet vra, okay, hoekom nie? Ons het vir Mosambiek gehelp, ons het Suid-Afrikaners daar bewaring geskenk, wat nou van die in Israel? Dit is 'n geldige vraag. Presies. It is difficult to explain the depth of our horror and our hurt to those determined not to understand it. This week has been doubly harrowing for Jewish South Africans. We've been in this country for over 200 years. We arrived at different times seeking a better life for all of us, escaping first the pogroms of Eastern Europe and then the greatest crime against humanity, the Holocaust itself, in which more than 6 million of us were murdered. The many Jewish freedom fighters who fought side by side with the ANC in the liberation struggle did so because of this history of persecution. En as ons net so 'n paar oorslaan daar, but the silence from the union buildings and the hostility of your party is stunning. But the silence from the union buildings and the hostility of your party is stunning. In this instant, it is tantamount to complicity. We are not asking for special privileges, Mr. President. We are just asking to be seen for what we are, South Africans deserving of the same respect and consideration as that accorded to their fellow citizens. In our time of greatest need, you have ignored us. You have no inkling of the depth of the pain and trauma we are feeling, of the palpable sense of betrayal. Ja, so weer eens, die mense pleit vir hulp. En hulle vra maar net dat ons eie mense vir hulle sal bystaan. Ja, en onder dan, please tell us it isn't so, Mr. President, dat jy nie so verkeerd optree nie. Daar is die print geteken deur Professor Karen Milner en Wendy Kahn, SAJB, die South African Jewish Board of Deputies. Ons is baie beangstel oor wat hier aangaan. En ons het nou gepraat oor die gijslaers en die volgende berig sê dat Hamas sê hy sal dan gijslaers doodmaak. Ons soen die hande van diegene wat die aanval op die sionistiese regime beplan het. Ja, dis baie hartseer. Verskriklike onderliggende haat, né?
Israel demands hostages in return for humanitarian aid. Ja, hy wil daar die 200 of wat oorseese, baie van ons oorseese mense ook van Amerika, Duitsland, Europa en sovoort. Wat eintlik niks met die oorlog te doen het nie, hulle was maar toevallig daar. Ja, gegryp en in die karre geboender ingevat daar na Palestina toe. Nou sê hulle nee, hulle het al die water afgedraai, krag afgesit, voor sy aansit, wil ons daar die gijslaers terughê. Who is right, who is wrong, vra hierdie artikel. And it say, the question of religion is a very emotive one and can often blind us to the truth. Christians will support the Israelis and Muslims will support Palestine and Hamas. En dit is ongelukkig so, dit is nog 'n aspek van hierdie oorlog, dat godsdiens speel 'n baie groot rol in dit. Dit is nie net die grondgebied en die vyandskap en die kultuurverskille, die godsdiensverskille nie, maar dit is ook die ideologie van hierdie groepe wat bydra tot hierdie oorlog. En dit maak enige oorlog 1000 keer erger as 'n godsdienst daarin is. En veral as jy dink, as jy doodmaak, dan kom jy in die hemel, soos die moslims glo net daar, en daar wag vir jou, ek weet nie, is dit 7 virgins, of is dit 50 virgins, ek raak nie mekaar. Nou ja, maar dit is vals. Nee? Ja, as ons kyk na die geskiedenis, as ons kyk na die Crusaders, hulle is dieselfde vertel. Hulle is vertel as hulle mense sou doodmaak in daardie oorlog, sal deel van hulle vergoeding daarvoor wees, hulle sou direkte toegang tot die hemel hê. En kyk wat 'n verskriklike oorlog was dit op die einde van die dag. Ja, nee. Ons moet ook pas op dat ons verkeerde dinge sê, dat daardie ding was ook insiggewend, net nou ja. Dan is so 'n goeie 'n brief deur 𝗕𝗙𝐬𝐿 van onrus. Hy sê onmin in Midde-Ooste nie net Israel se skuld. Dan gaan hy af hier so in sy brief, ons nou nie tyd om dit alles deur te gaan nie, in 1918 met die Eerste Wêreldoorlog, en hy stel toe 'n 2-staat oplossing voor. 1947 het Britannië gesê, hulle maak 'n land daar vir die Jode. 67 is hulle weer ingeval daar, 2000, elke keer is daar voorstelling gemaak vir 2 staat, by elke keer sê Palestina nee. Laaste Yasser Arafat sê nee. En in 2, kyk hier interessant jene, 2005 het Israel uit sy eie toe die hele Gaza-strook ontruim en beheer oorgegee aan die Palestynë. Dus hy was eers daar in beheer, hy het het hulle gegee daar. Nou ja, maar dit het niks gehelp nie. Ek dink die hoofpunt wat ek vat uit daai artikel is dat net soos 'n persoon jou eiland is en lande werk dieselfde, elkeen beïnvloed die ander een, en op die einde van die dag, dit waarvoor ons staan bepaal wat gebeur in 'n ander land, en ja, dit is jammer dat het was binne ons mag om te verhoed, maar dit het nou gebeur. Ja. Hierso is net 'n spotprent om net te wys die ideologie wat tans aan die gang is in hierdie oorlog. En dit sê so 'n oog vir 'n oog. En dit sinspeel op daai gedeelte in die Bybel dat wat die een vir jou doen, moet jy weer terug doen. Ja. So ja, die mense erken dat dit besig is om aan te gaan. Ja, en as jy dit nie doen nie, dan vat hulle 2 oor. Dis die tragedie van ons wêreldse situasie, né? En nou, dis weet nie. Kyk hierso. Department accuses Israel of genocide against the Palestinians. South Africa calls on International Criminal Court to probe war crimes in Gaza. Soos hierso beskuldig ons nou net vir Israel, en ons wil 'n krag teen hulle lê by die Wêreldhof. Die geweldige eensydige benadering van ons land hierso. So is nog 'n spotprent. En dit sê disinformation, hate and war, emissions are back. En dit wys maar net dat die oorlog en die haat wat daar aan die gang is, veroorsaak 'n verskriklike wolk van disinformasie. En ek dink dit spoel selfs oor in die media in, en jy moet baie mooi kyk, wat is nou eintlik feite, en wat is maar net deel van die propaganda wat hierdie mense voorhou. Ja, absoluut. Jy praat oor daar, hier is nou 'n hospitaal wat aangeval is, en die moslimlande sê dis Israel, maar Israel het bewys daar, nee, dit is nie Israel nie, dit is een van hulle Hamas-projektiele wat daar ontplof het, want 'n lugmissiel doen nie sulke skade soos daarin nie, hy maak nie gat nie, hy sal die gebou laat daar so plat skiet daar, maar dit het nie gebeur nie. Hier is nou 'n hele debat oor wie daar die hospitaal daarso nou aangeval.
hierdie berig kyk verder na dit en dit sê, hospital blast looks to be caused by the other team, says Joe Biden. En dit sê daarso, US President Joe Biden arrived in Israel on Wednesday, pledging solidarity in its war against Hamas, and saying that a blast that killed a large number of Palestinians at a Gaza hospital appeared to have been caused not by Israel, but by its foes. The fireball that engulfed the 𝗘𝗵𝗾𝗏 hospital on Tuesday evening wrecked White House plans for Biden's emergency diplomatic mission to the Middle East, with Arab leaders calling off their planned summit with him. En dan basies wat hulle op neerkom is dat hierdie missiel wat geval het, is soos oom gesê, dit was deur Israelse vyande wat 'n fout begaan het daar. En dit sê Israel said the blast was caused by a failed rocket launch by the Palestinian Islamic Jihad militant group, which denied responsibility. So hulle erken ook nie dat dit hulle was op die eind van die dag nie. Ja. Nou wat sê dit daarso? Al die onderhandelinge wat Biden wil maak by die ander moslimlande is nou net so afgesny, beëindig. Soos die kanse vir 'n eskalerende oorlog wat erger. Raak net meer, ja. Kyk hierso. VN gesant waarsku, konflik in Gaza-strook kan nog verder uitbrei, waarsku hulle. En met daardie ontploffing daar by hospitaal en die opskorting van onderhandelinge kan dit net erger gaan. Hierso is 'n spotprent wat weer praat van Suid-Afrika se betrokkenheid by die oorlog en dit sê dat dit is die minister van buitelandse sake wat sê we stand with the people of Palestine en dan is hier iemand van Hamas wat skryf nee, Hamas. So dit is ongelukkig so, as ons Palestinië gaan ondersteun, dan ondersteun ons ook dit waarvoor hulle staan. En ons as 'n Christenland, ek dink nie ons behoort daai ondersteuning daar te gee nie. Maar nou ja, dis die werklikheid. Hier is nog 'n spotprent en dit wys die president van Israel en dan die president van Amerika en hy sê right behind you Mr. Prime Minister. En die idee wat oorgedra word is dat oorlog is 'n baie groot werklikheid en Amerika staan agter Israel, ondersteun hulle in hierdie saak. So dit is nie net 'n oorlog tussen twee klein lande nie, maar dit is 'n oorlog wat die groter lande en magte in ons wêreld. Nee, daar staan, hy kan net so ontplof. Ja. Hierso sê hulle nou, the World Bank says Gaza conflict is economic shock we don't need. Ja, dit affekteer die ekonomie verskriklik. Dan sê so 'n brug, kyk hierso. Escalating Middle East conflict sparks world markets anxiety. Dan later of that, Rand weakens. By 5 p.m. the Rand was 9 cents weaker at 1941 against the bullish dollar. Nou, jy sal miskien nie weet nie, maar ons betaal hier ons ligtyd vir ons uitsendings in dollars in. En sulke oorlog maak die dollar, die rand swakker teen die dollar, en dit maak ons met baie meer betaal. Dus ons is afhanklik van ons kykers om in hierdie oorlogstye, waar ons nou finansiële probleme het, op meer steuning te gee, dat ons kan oorleef daar. So sy het baie implikasies daar. Ja, om nou te gaan na 'n ander onderwerp oor die NG Kerk, en interessant, van die NG Kerk se synode praat ook oor die situasie daar in Israel in, soos daar is nog vir week daar, maar kom ons kyk 'n bietjie wat gebeur nou kortliks hierso by die synode van die NG Kerk. Net daar agtergrond, hier's 'n baie goeie skrywe deur 'n Gerard Mane, hy's 'n dominee, en hy vra, wat gaan die week aan die NG Kerk gebeur, vra hy? Hy sê berigte die laaste tyd laat 'n mens wonder wat van dese week by die NG Kerk se algemene synode in Boksburg ten opsigte van onder meer gay verhoudings gaan gebeur. Die moderator van die NG Kerk sê steeds, gemeentes kan self besluit oor selfde geslag verbintenisse. NG Kerk synode praat weer oor gays. Advokaat Jeremy Gauntlet sê dit is nie waar nie. Volgens hom het die algemene synode met sy 2019 besluit oor selfs geslagsverhoudings geen gemeente met 'n keuse gelaat nie. Dit laat vra en skep net verdere verdeeldheid. Nog 'n verdelende faktor lê in die voorstel of gesamentlike aanbidding, dat Christene en moslims en ander gelowe saam sal aanbid. Hier
oor, vra professor Johan Jansen van Rensburg. Sal synodegangers in staat wees om fyn beplande strukturering en formulering van die en ander verslae en aanbevelings uit te ken? Ja, kan jy uitken al die verslae wat daar kom? Kan jy kyk wat is onderliggend, wat gaan aan daarso, né? Boeddhiste sal dalk gou in NG Kerk kan aanbid, 'n rapport berig daar. Professor 𝗕𝗿𝗊𝗏 is van mening dat die vraag gevra moet word, wat presies is tans aan die gang en waar gaan dit alles eindig? Ten opsigte van waar alles gaan eindig, is hy nie net ten gunste van skeuring nie, maar wel van verdeling. Daar kan plek gemaak word vir 2 kategoriale stroming in die NG Kerk, wat as gevolg van 'n vasgeloopheid in Bybelse beginsels verdeel. Dit klink na 'n billike voorstel. Elke entiteit kan dan immers die naam NG Kerk behou, plus watter bynaam of byname hy ook al vir homself sal wou uitdink. Maar as 'n mens nou dink aan dit, is dit 'n Bybelse konsep? Is dit Bybelse konsep om net almal te inkorporeer en dan net al hierdie verskillende groepe met hulle eie gelowe, hulle eie godsdienste onder dieselfde naam, almal in een groot saam Bril familie saam te groepeer? Daar is nou die uitdaging wat hulle aan dink, jy verstaan, maar dis is 'n proses wat hulle nou kyk, wat hulle kan doen, en na hierdie synode gaan hulle nou baie mooi besin, maar dit is geldig as hulle drasties verskillende sieninge het oor die Bybel en oor baie dinge, kan jy in een oorkoepelende kerk behoort of nie, of moet jy, ek weet nie, hulle sal moet... Die Bybel sê toch, kan 2 saamloop, tensy hulle ooreenstem. Dis wat hulle self... En verder het die Here gesê, maar... kom uit hulle uit, moenie saamgaan met die wat verskillende sieninge het nie. Hy het gesê, ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar 'n swaard. So daar is 'n sekere mate van verdeeldheid tussen die mense wat God se weg volg en dan die wat ander paaie volg waarvan die Here niks weet en niks sê nie. En nie aanvaar wat onbybels is. Yes, die groot vraag is dus, wat gaan nou gebeur? Ja, dit is die groot vraag, ons nou die vraag gevra, wat gaan gebeur nie? Die Algemene Synode het vir al die afgelope 4 jaar sy bes gedoen om die Namibiese Synode en die sowat 100 toelerende gemeentes te verseker dat hulle nie bekommerd hoef te wees nie. Want die besluit oor gay-verhoudings is opsioneel. Wat nou blyk nie te wees nie, dit is nou na hierdie Gauntlet se skrywe, né? En nou kom die gesamentlike aanbiddingskwessie ook nog op die tafel. Dalk beteken dit uiteindelik dat Namibië en ander synodes nou met vrymoedigheid artikel 37 van die NG Kerk se kerkorde kan deurvoer om hulself van die algemene synode los te maak. Ja, bygesê, tensy die algemene synode hom van sy skrifvreemde besluite bekeer, soos wat Namibië vroeër verjaar versoek het. Ja, skrifvreemde besluite bekeer, dis wat nou by die heilige synode is, gaan hulle bekeer of nie? Lyk my nie eintlik so nie. Ek dink as enige kerk besluit, hy gaan nie bly by wat die skrif sê nie, is daar geen doel vir hy kerk om te bestaan nie, want dit is al grondslag wat hy het, tensy hy soos die Jode die mense se tradisies opneem. Tradisie of jy word 'n sosiale kerk of 'n welsynsorganisasie of so, jy weet, maar dan mis jy die doel van 'n kerk. Jy mis heeltemal die doel dan. Ja. Hier soos 'n artikel in die rapport, dit sê topadvokaat waarsku NG Kerk oor gays, hulle oortree hofbevel oor burgerlike verbintenisse al 4 jaar lank, sê Gauntlet. En die artikel waarsku dat die NG Kerk oortree al die afgelope 4 jaar 'n hofbevel oor gay huwelike, waarsku 'n gesiene advokaat. Die kerk se besluit om die saak in die hande van individuele gemeentes te laat, gaan nie naaste by ver genoeg om aan die hofbevel te voldoen nie, sê advokaat Jeremy Gauntlet in 'n regsmening. Gauntlet het in 2019 namens 12 lidmate opgetree toe die Pretoriaanse Hooggeregshof die kerk tereggewys het oor sy diskriminasie teen gay lidmate. Sy regsmening is vervat in 'n oop brief aan die Algemene Synode van die NG Kerk, wat dan Sondag 15 Oktober in Boksburg begin. Ja. Soos hierdie
advokaat het nou vir hulle waarskuwing gesê, en ek dink dit is om hulle moenie hulle daardie besluit probeer verander nie, en hulle pas nie die hoppevel korrek toe nie, soos dis nou 'n vingerwysing en 'n waarskuwing vir die sinode dan. Maar dit plaas ook die NG Kerk in 'n baie stywe posisie, want nou moet hulle besluit, gaan hulle nou aan die landswette en hierdie hofbevel voldoen, of gaan hulle nou bly by die skrif, soos wat ons ook in die vorige artikel gesien het. Namibië het gevra dat hulle sal bly by wat die skrif sê, en nie na vreemde nuwe ideologie afdwaal nie. So ja, hulle het 'n besluit om te neem. Dis verseker. En dit is die hele basis van hierdie doelering. Die doelerendes probeer by die woord hou, en die liberales, hulle kyk na die omgewing wat die mense sê ensovoorts. Ja, kyk nou hierdie berig in die burger. Die opskrif daar is baie moeilike kwessie. Ja, dit is 'n moeilike kwessie. NG Kerk se sinode praat weer oor gays daar. En dan sê Dominee Nelis Jansen van Rensburg, voorsitter van die moderator van die NG Kerk, daar gaan 'n baie goeie gesprek en debat oor die kwessie wees, daar 'n aantal grafemina kerklike beswaarskriwe daaroor ontvang is. Nou, ek weet nie of hoe goed die gesprek kan wees, hoe positief of met baie te gevolge nie. Ek is baie bly dat dit weer op die tafel is, sodat ons verder daaroor kan dink. Maar hoekom moet jy daaroor dink? Die Bybel is eintlik duidelik genoeg daar, nie? Dit gee ook vir mense wat bekommerd is oor die kerk se huidige posisie die geleentheid om 'n standpunte 100% helder op die vloer van die sinode te stel. Dit sal binne die prosesse van die sinode hanteer word, sê Jansen van Rensburg. Ek dink dit sluit aan by die artikel wat ons gelees het, wat sê dat menslike rasionaal kan enige oorlog regverdig. En ek dink dit kom op dieselfde neer, dat as jy te veel menslike rasionaal inbring daar en net op dit staat maak, kan jy eintlik enigiets regverdig. Ja. OK, en nou, daarmee saam die volgende dag het hierdie berig verskyn daar, met die opskrif, NG Kerk se algemene sinode, dit moet ons wees, nie ons en hulle nie. En nou praat hier so heel 'n groot stuk oor rasisme. Ek dink dit sal afhandel al nie. Die NG Kerk moet 'n gesprek oor rasisme nie in die retoriek van ons en hulle verval nie, maar in ons, die broers en susters wat mekaar nodig het die NG Kerk se algemene sinode gister gehoor. Die kerk se taakspan oor rasisme, versoening en geregtigheid het op die 18de vergadering van die NG Kerk se algemene sinode navorsing beskikbaar gestel oor manier om rasisme in die NG Kerk te hanteer. En dan is daar Dr. Louis van Riet, hy is die een gay dominee wat hulle aangestel daar, wat daar praat, dominee aan dien greiling die prent daar. Maar kyk hier so in die middel sê hierso, media verbied by gay gesprek. Die NG Kerk het gister besluit joernaliste mag nie sy gesprek oor selfgeslagverhoudinge bywoon nie. Die kerk se algemene sinode sitting van Diefsek plaas in Boksburg aan die Oosrand. Dominee Jan Libbe, nie verkose moderator, het die deelnemers aan die vergadering gister gemaan om nie die sake wat op die vergadering bespreek word op sosiale media te bespreek nie, sodat die integriteit van die vergadering beskerm kan word. Nou, sosiale media is jou Facebook en jou WhatsApp, soos hulle moenie daai dinge bespreek, want die mense word opgewonde daaroor, né? Hy het kort daarna, net voor die pause van middagete, aangekondig dat joernaliste van Netwerk 24 rapport in die kerkbode nie die middagsessie wat oor selfgeslagverhoudinge aan 0 mag bywoon nie. Maar die sinode se dagbestuur sal hulle daarna inlig oor watter aanbevelings gemaak is. Nou ja, soos die media is verbied. Dis ook nie 'n te gesonde beginsel nie. En dan sal 'n verdere vraag wat hulle vra, en die titel van hierdie berig sê, so saam aanbid Bybel vreemd. En die vraag wat hulle vra is, gesamentlike aanbidding, vra 'n taakspan dat NG gemeentes saam met moslems en ander gelowiges moet aanbid. So, hulle begin nou na die kwessie, kyk, sal ons saam met ander gelowiges aanbid? Sal ons apart bly? Hoe sal hierdie saak nou uitloop? Aanbid ons dieselfde God? Kan ons saam aanbid of wat? Daarin moet nog bespreek word.
Dan is daar ook hier so 'n brug, né? Hulpkreet op synode se lys. 'n Uitroep om hulp van die Christelike gemeenskap in Palestina is op die agenda van die NG Kerk se algemene synode, wat vandag met sy sitting in Boksburg begin. Die Wes-Kaaplandse synode het in Mei van die jaar besluit om die gesprekspunt na die algemene synode te verwys, sê Dominee Hier van die kerk, voorsitter van die synode se taakspan vir leer en aktuele sake. Die taakspan is gevra om 'n teologiese studie oor die teologiese regverdigheid van sionisme te doen en voorstelle daaraan te bied daar. Nou, hierdie is 'n baie kontensieuse saak. Dan gaan dit aan hier so verder, hy verwys na 𝗕𝗵𝗾𝗂𝗏, dan sê dit hierso, die gemeenskap se algemene vergadering het in 2017 besluit die integriteit van die Christelike geloof is op die spel as die Bybel gebruik word om die onderdrukking van die Palestynë te regverdig. Enkele dae voordat Hamas Israel verlede Saterdag binnengeval het, het die Anglikaanse Kerk van Suid-Afrika Israel tot apartheidstaat verklaar. Ons is nie teen die Joodse mense, maar teen die beleide van Israelse regering, wat al meer ekstreem word, sê die Anglikaanse aartsbiskop van Kaapstad 𝗕𝗵𝗾𝗂𝗏 op sy blog. Nou ja, hier is nou 'n ander berig in 'n Engelse koerant, en dit is geskryf deur 𝗕𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏, en hy is 'n onafhanklike skrywer. Nou sê, setting a record straight, Israel is in no way an apartheid state. Soos 𝗕𝗏𝗏 sê dat Israel is 'n apartheid staat, hy sê nee, dit is nonsens. Hy sê referring to Israel as an apartheid state similar to South Africa between 48 and 94 is far-fetched and dubious. It is preposterous and empty political statement to label Israel an apartheid state, because I've personally seen Jews, Arabs, Africans, Ethiopian Jews, and Druze living together in a country that does not have divisive laws in favor of one race against the other. Dan gaan hy aan, it is shocking to learn that the Dutch Reformed Church in the Western Cape has followed an anti-Semitic trend that Israel should be declared an apartheid state when they asked their mother body to consider their opinion at its October 2023 synod. Nou ja, soos hy sê, dit is nonsens hier, en dit is ek sal nie sê skandaal, is skokkend. Hy sê dit is skokkend dat die NG Kerk nou hierdie antisemitiese voorbeeld volg. Ek dink dit gaan ook afhang van watter perspektief hulle dit bekyk. As jy dit kyk in terme van die wette en soos hy dit nou hier noem, dan definitief maak dit nie sin nie. Maar as jy dit kyk in terme van die onderdrukking, met ander woorde deur die geweld, dan kan jy dit insien, soos die vorige artikel sê, dat daar is hierdie onderdrukking, maar dan moet jy ook vra, as Israel nou as 'n onderdrukker getitel word, wat dan nou van wat Hamas gedoen het, of wat van die ander militante groepe, wat dan nou van hulle optrede, word dan net verbygegaan. So ek dink, 'n mens moet wag voor 'n mens daai titel plaas op enige land. Ja, soos dit is 'n kompleks situasie met nie twee kante, maar baie kante. Dan eindig af is so, it is nonsensical and unfounded that Israel is an apartheid state. Dan is hier net nuwe ontwikkelinge in die NG Kerk. Hulle het 'n nuwe moderator vir die NG Kerk aangewys, en dit is Dominee Jan Libbe, 59, predikant van die NG Kerk Bergendal in Bloemfontein en voorsitter van die Vrystaatse Synode, is op die NG Kerk se 18de vergadering van die Algemene Synode as moderator aangewys. En dan is hier 'n foto van Dominee Markie van der Westhuizen. Sy is 'n predikant by die NG Kerk Elardespark, en op 39-jarige ouderdom is sy die jongste assessor in die geskiedenis van die kerk. Maar ek hou van wat hy sê, die nuwe moderator sê, daar sal natuurlik punte wees waaroor ons besluite moet neem, maar die gebed moet bly dat die Here ons sal vooruitgaan, en ek dink daai is 'n standpunt waarby hulle baie sterk kan bly. Solank hulle dit doen, sal hulle op die regte pad bly met hulle besluite. Maak nie saak watter konflik daar dalk mag ontstaan nie. Maar dan moet hulle ook bly by wat die Bybel sê, en dit doen hulle nie altyd nie. Die
die skrif moet die vertrekpunt wees. Dit gebeur nie altyd nie. Dan is daar aartsbiskop 𝗕𝗵𝗲𝗏 van die Anglikaanse kerk, en 𝗵𝗲𝗏 se boodskap aan Afrikaners is, oefen julle regte uit. En dan is daar 'n foto hier van hom. Ja, dis nou baie interessant daardie foto wat jy daar gewys. Nou, as 'n mens na die foto kyk, dan sien jy daarvoor sit Dominee Libbe en ook Dominee Markie van der Westhuizen, maar kyk hoe groot is 𝗕𝗵𝗵𝗏𝗏 daar agter, en dis omdat hy op 'n skerm daar gegooi word en waar hy met hulle praat. Ja, en hier sit nou ek nou deel van 'n berig waar hulle sê wat hy oor praat, nee, en hy sê die Afrikaners moet nou opstaan en praat. Nou sê die berig hierso, die aartsbiskop van die Anglikaanse kerk het sy goeie boodskap aan die NG Kerk 'n geskiedkundige gebeurtenis genoem. Ja, dit is geskiedkundig hierso, nee, omdat die Anglikaanse kerk eens as die kerk van die Britse establishment is die Afrika beskou is, en die NG Kerk Nasionale Party, the National Party at Bril. Ja, en dit is ook veelzeggend hierso, want 𝗕𝗵𝗵𝗏𝗏 is 'n deel van 'n baie liberale kerk, wat die hele gay agenda bedryf daar, baie pro-Hamas is, pro-Palestyne, anti-Israel ensovoorts, en dis veelzeggend dat hy gekies is om nou die toespraak te doen. Synode toe te spreek daar. Ja, en die verder aangesê dit, nee, Israel-Hamas oorlog, maar 𝗕𝗏𝗏 het vlugtig na die Israel-Hamas oorlog verwys. Ons is almal bekommerd oor wat daar gebeur, geskok en ontstel oor die vlakke van haat wat ons sien, ensovoorts. Nou ja, maar nou staan nog geskrywe, hier so 'n brief van 'n persoon, die persoon is Michael Bagreim, en hy sê, Archbishop 𝗵𝗏𝗏 needs to brush up on his history, want hy het 'n baie eensydige siening daar. Hy sê, thank you to 𝗕𝗿𝗏𝗦𝐿 who stands up by speaking truth to power. The Archbishop is in an extremely powerful position in that his flock listens to him. It would be very interesting for the Archbishop to tell us how many Anglican churches there are in Gaza and how many members they actually have. To my knowledge, there are none. My understanding is that the Gaza Strip has a border with Egypt, and because of the terrorist activity within Gaza, the Egyptians have blocked the border. Nou, eindig af. It might be important for Archbishop 𝗵𝗏𝗏 to at least brush up on his history and his current knowledge. Wat 'n mens nie eensydige verklaring maak nie. Dan sê nog 'n brief hierso deur 𝗕𝗙𝗧 𝗏𝐿𝐼, hy sê, churches condemning Israel show the clergy is bored. I never thought I would see the day when South Africa, led by the religious leaders and political leaders, would prophesy and celebrate the abduction, rape and killing of Jewish children, women and children. This is because Israel is an aggressor who has been doing it all along, so it's justified. Nou ja, soos hy sê, hulle moet pas op daar. Ja, Jacques jong, ons moet afsluit, ons tydjie is klaar, maar jy sien die verskillende, vele impakte en dinge en sieninge, nee, soos kerke moet 'n bietjie versigtig wees, wat hulle sê, wat 'n uitsprake hulle maak. Hulle moet liewers bly by die evangelie, dis hulle taak, nie politieke uitsprake nie, maar die evangelie boodskap van bekering vir mense. Ek dink as ek een ding gesien het nou in hierdie tydjie wat ons saam gehad het, dan is dit dat maak nie saak waar jy kyk nie, of jy kyk nou tussen lande in die wêreld, of jy kyk in die kerk, oral is hierdie onrustigheid, hierdie onderliggende struweling wat aan die gang is. En ek dink dit is iets waarop ons moet ag gee en weet dat ons weet waar ons elkeen staan. Absoluut. En daarmee kykers sê ons vir die totsiens, sterk ons in die volgende week weer.